Lees, klank en lees. Ek. Ek, ek. Een. Een, een. Erg. Erg, erg. Ert. Ert, ert. Elf. Elf, elf. Met. M-et, met. Bit. B-ed, bit. Net. N-et, net. Reg. R-eg, reg. Het. Het, het. Weg. W-eg, weg. Elke. E-l-ke, e. Elke. Lettergrepe. El-ke, elke. Immer. E-m-m. Er, immer. In lettergrepe verdeel. Im, mer, immer. Eskimo. Es, ke, e, m, o. Eskimo. Lettergrepe. Es, ke, mo. Eskimo. Aardwurm. E-r-d-w-e-r-m. Aardwurm. Lettergrepe. Aardwurm. Aardwurm. Encyclopedie. E-n-s-e-k-l-o-p-e-d-i. Encyclopedie. Lettergrepe. En se klo pe di encyclopedie. Kom ons lees die woorde om sinne te vorm. Dit is 'n haas. Dit is 'n haas. Hy is wit. Hy is wit. Dit is koud. Dit is koud. Ek verjaar. Ek verjaar. Dit is mama en papa. Dit is mama en papa. Kom ons lees die sinne weer 'n keer. Dit is 'n haas. Hy is wit. Dit is koud. Ek verjaar. Dit is mama en papa. Kom ons lees die woorde om die sinne te vorm. Let op dat alle sinne met 'n hoofletter begin en met 'n punt eindig. Ek sorg vir myself. Ek sorg vir myself. Ek is nie bang.
bang nie. Ek is nie bang nie. Ek bou 'n huis. Ek bou 'n huis. Ek sien 11 elwe. Ek sien 11 elwe. Ek gaan lekker slaap. Ek gaan lekker slaap. Kom ons herhaal die sinne. Ek sorg vir myself. Ek is nie bang nie. Ek bou 'n huis. Ek sien 11 elwe. Ek gaan lekker slaap. Ons gaan nou 'n speletjie speel. Ek gaan vir jou 'n prentjie wys en daarna gaan ek vir jou 2 woorde lees. As jy die regte woord hoor, dan skree jy ja. Ertjies. Eskimo. Aardwurm. Ensiklopedie. Emmer. Ertjies. Emmer. Aardwurm. Eskimo. Emmer. Kom ons lees die woorde nog 'n keer en ons pak die regte prentjies by die regte woorde. Ons gaan die woorde in lettergrepe lees. Dit is hoe ons langer woorde se spelling beter kan onthou. Eskimo. Eskimo. Aardwurm. Aardwurm. Ensiklopedie. Ensiklopedie. Emmer. Emmer. Ertjies. Ertjies. Die t en die j klank maak saam 'n tjie. Maar as ons hom lees, dan lees ons hom as kie. Lees saam met my die sin en daarna op jou eie. Die Eskimo familie woon in die Noordpool. Hulle huisie het 'n heerlike kaggel. Estian gaan leer hoe om 'n huisie te bou. Hy kry 'n ensiklopedie per sent.
Die aardwurm weet hoe om aarde te plant. Estian maak ertjie sop vir aandete. Daar is 'n heerlike, snoesige plek om te slaap. Dit lyk of Estian binne die eklank slaap. Lees die vrae saam met my, dan op jou eie. Vrae begin met 'n hoofletter en eindig met 'n vraagteken. En wanneer jy die vragies beantwoord, beantwoord jy dit in volsinne as jy dit in jou werkboek skryf. Jy begin met 'n hoofletter en eindig met 'n punt. Jy kan die video stop en die vragies beantwoord mondeling of skriftelik in jou werkboek. Waar woon die Eskimo familie? Wat hou hulle huisie lekker warm? Wie help vir Estian om 'n huisie te bou? Watter persent ontvang Estian? Wie weet hoe om erte te plant? Wat eet Estian vir aandete? Het Estian 'n plekkie om te slaap? Binne watter klank slaap Estian? Lees saam met my die volgende vrae en daarna op jou eie. Jy gaan 'n bietjie harder moet dink aan hierdie antwoorde. Jy kan dit mondeling beantwoord of die video stop en dit in jou werkboek skryf. Beantwoord al jou antwoorde met volsinne. Jy begin met 'n hoofletter en eindig met 'n punt. Kan 'n mens swemklere dra in die Noordpool? Verduidelik. Werk alle kaggels slegs met hout? Noem materiale waarmee ons huise kan bou. Waar kan jy nog navorsing gaan doen buiten 'n ensiklopedie?
een aardworm wel aarde plant? Wat zal jij graag voor aandete wil maak? Slaap jij slechts onder een laken in die winter? Wat was voor jou die hoogtepunt van hierdie story? Hier is vir jou 'n lekker bonus e-klank versie. Lees saam met my. In die Eskimo's se huis voel ek sommer thuis. Daar is baie maats. Hulle kan ook soms buite skaats. Estian wil op sy eie woon. Hy hou sy plekkie baie mooi skoon. Hy leer vinnig om te kook. Sy vuurtjie maak nogals baie rook. Lekker lees, ek hoop jy geniet dit.